There is, okay, ons lees net gou. TP and TQ are tangents to a circle. Center O. Vang hom hè? Ja. Okay, angle PQT equals 56 degrees. Moet ek dit vir hom teken? Ja, dan Nee, is reg. Is dit? Okay. Is so iets, nê? Nee. Ja. Ja, Okay, en dan het ons 'n driehoek in die sirkel van Ja, okay, maar kom ons kyk net gou gerus P. Daai punt is P, nê? Nee. Nee, Hy is dis T. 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 Ja. P is boom. Die boonste ene. T P En dan Q. Q. Alright, en dan is P en Q. Q nog boonop met mekaar verbind. Verbind. Ja. En dan, Okay, en daar's 'n middelpunt in die cirkel. Ja, en dan en dan word P. daar dan is dit ook 'n driehoek, isosceles triangle. Van P na O. Ja, en Q na O. Okay. Okay. En dan sê hulle angle PQT equals 56 degrees. PQT is 56. Ja. En dis okay, nou sê hulle calculate the angle QTP. QTP. Okay. Ek weet hoe. Hoe? Okay, nee, dit is 'n gelykbenige driehoek. Wat is 'n gelykbenige driehoek? Die TPQ Hoekom is dit 'n gelykbenige driehoek? van die tangents, hulle albei raak aan die sirkel. Okay, daar's 'n stelling wat sê twee tangents uit dieselfde punt aan dieselfde sirkel is gelyk in lengte. Ja. Okay, so omdat hulle albei uit punt T uitkom en albei in dieselfde sirkel raak as tangents, is dit 'n isosceles triangle, so dan is daai hoekie ook 56. Ja. En dan minus jy 180 van 56. Nee, andersom. Jy moet reg praat ook. Jy het minus nie 180 van 56 nie. Jy minus 56 en 56 van 180 af. Ja, daai een. So wat gee dit vir jou? 100, wat 180 minus 65. Is Nee. 68. Is 68. Ja. Okay, so daar is die hoek se grootte. 68, wow. Okay, Ja. nou vir hulle angle OQP. OQP. Is dit nie? Wat is nou? Hoe het ek? Is daar nie nog eens? Nee, ek weet nie. Kyk, wat ek gedink het, is daai Q is mos 'n reguit lyn. Ons het Nee. klaar 56 en Is nee, ek weet nie. Julle moet maar vir my sê as ek moet inspring en kom help. Op hierdie stadium los ek julle om 'n bietjie te dink. Is T nie die soos gedeel deur 2 is gelyk aan O nie? Nee. Nee. Nee, as T binne in die sirkel was. Jy dink aan die omtrekshoek en die middelpuntshoek. O ja. Middelpuntshoek is 2 keer die omtrekshoek. Dis 'n stelling, maar dan moet daai punt T ook op die sirkel se omtrek gelê het. O, Die feit dat hy buite die sirkel lê, maak van daai stelling eintlik nou niks. Okay, dan weet ek ja. Oom, ek het basically gedink jy gebruik daai Q se lyn as 'n reguit lyn Ja. en dan minus ons 56 van 180 af. Ja. En dan nou dis die deel waar ek vashak. Okay, die rede hoekom jy vashak, jy is heeltemal reg, maar die rede hoekom jy vashak is daar's 'n stelling wat jy nie aan gedink het nie. Wat jy dalk nie ken nie of nie aan gedink het nie as jy hom ken. Naamlik dat die radius is loodreg op 'n raaklyn. Ha. Okay, en OQ is mos 'n radius. Ja. En TQ is 'n raaklyn. Ja. So daar's 'n 90 grade hoek daar en 'n 56 grade hoek daar. So nou kan jy mos OQP baie maklik gaan uitwerk, want nou sê jy 180 minus 56 minus 90. Dit gee jou 34. Okay, daar is die antwoord. Awesome. Okay, laaste ene. Is dit 'n nuwe, is dit dieselfde, nog dieselfde skets? Ja. Ja. Okay. Okay, POQ. Ag, ek weet. POQ. Dit is weer 'n isosceles gelykbenige triangle, Hoekom? want hulle albei is as dit albei is van die middelpunt af. Albei is radiusse. Ja. Ja, en daarom moet hulle mos gelyk in lengte wees. Ja, so dan sy So dan is daai hoekie ook 34 grade. As dit 180 minus 34 is. Ja. 112. Okay, so daai hoekie is 100. Okay, daar's nou is hier 'n vraag. Nou, saam met hierdie vraag, dis nou net B. Is OPTQ is wat? Cyclic quad. Ja, cyclic quad. Met ander woorde, kan ek 'n sirkel trek? Dis wat 'n cyclic quad beteken. Kan ek 'n sirkel trek wat al vier daai vierhoek, daai quad, se hoeke op die omtrek van die sirkel gehad het? Nee. Hoekom nie? Want daar raak net twee hoeke. Nee, 'n splinter nuwe sirkel. O. Sal ek 'n splinter nuwe sirkel kon getrek het wat deur T, P, O en Q gaan? Daar is sekere stellings wat julle moet ken oor cyclic quads. Nou die vraag is, ken julle daai stellings? Ja, jy sal kan. Hoekom sê jy ek sal kan? Want as jy baie mooi kan trek, sal jy. Ja. Ja, maar ek meen as hy nie 'n cyclic quad is nie, kan jy so mooi trek as jy wil. Jy gaan nie al 4 punte op die omtrek van 'n sirkel kry tensy jy skeef gaan. Jy weet 'n ovaal begin trek of sulke tipe goeters nie. Ja, dit is waar. So daar's die stellings van cyclic quads moet julle ken. Okay. Verstaan, ek meen daar's nie 'n kort pad nie. Ek gaan hom nou vir julle verduidelik. Maar daar's nie 'n kort pad nie. Jy sal moet hierdie stellings ken. Ons sou 'n sirkel kon trek as dit net TPQ was. Sonder die O. Ja, maar enige driehoek kan in 'n sirkel pas. Ja. Dit gaan oor die vierhoek. Nou, oké, daar's twee stellings wat hierso vir ons belangrik is om op te let. Cyclic quad stellings. Nommer 1, daai hoek T ja. En daai hoek by O is interior opposite angles en saam is hulle 180 grade. Wat van daai ding is cyclic quad maak. Opposite interior angles is equal to 180 degrees. Okay. Alright, en tweedens is daai hoekie, ek wil net gou 'n bietjie dikker maak. Daai hoekie wat daar gevorm word by P is ook 90 grade want is 'n radius op 'n tangent. En hierdie buitehoek by Q is gelyk aan die interior opposite angle. Dis ook 'n stelling van 'n cyclic quad. Okay. So met ander woorde, T, P, O, Q is 'n cyclic quad. Twee stellings wat ons kan raak sien daar om te gebruik. Okay. Alright. Okay, jy kon ook gebruik het as jy nou wou, kon jy nog verder gegaan het en gesê hierdie hele hoek by P is 56 plus 34 is dieselfde as daai hele hoek by Q. Is ook 56 plus 34, so weer eens interior opposite angles is equal. So, het kan 'n cyclic quad wees. Ja. Okay. So dis 'n yes. Yes. Ekskuus, nie interior opposite angles is nie equal nie. Sorry, hulle is gelyk aan 180. Want 56 plus 56 plus 34 plus 34 is wat? Ekskuus. 56 plus 56 plus 34 plus 34. Die hoekie, hele hoek by Q en die hele hoek by P. So ons sal almal saam by mekaar tel, hoe groot is, wat is die som totaal? 180. Okay, en dieselfde het gebeur toe ons T en O by mekaar getel het, toe het ons ook 180 gekry. So die interior opposite angles is saam 180 grade. Okay. Right. Okay. Wow.